Goeiemôre en weer eens baie welkom hier saam met ons by ons oggendoordenkings. Nou hierdie is die week van oorsig, hersiening, herhaling, wat ons nou al eenmaal deur al ons fondasies en ons ritmes gegaan het, en ons is net besig om na skrifte te kyk wat hierdie beginsels weer vasmaak binne in jou en my lewe. Die skrif wat ek vanoggend vir jou wil gee is iets van Handelinge 20, hier vanaf vers 32. Nou dis woorde van Paulus aan die gemeentes wat hy so op sendingreis besoek het, wat deur erge verdrukking gegaan het, vervolging gegaan het, en hoe hy hulle bemoedig en sê, staan vas in die waarhede. Hoor hierdie woorde, hy sê, maar nou vertrou ek julle aan God toe en aan die woord van sy genade. Die woord is magtig om julle op te bou en julle in die seëninge te laat deel wat hy aan al die gelowiges as erfdeel beloof het. Nou wat bou jou op? Wat hou jou staande? Waar kry jy deel aan al die seëninge? Paulus sê hier by die woord, om in hierdie ritmes in te bly, om hierdie fondasie waarhede van God jou eie te maak. Dis ek bou jou nou op en ek maak jou vas aan God en ek gee vir jou die woord en maak hierdie goed jou eie. Dit is in staat, sê Paulus, om 'n seëning oor jou lewe te bring. Seëning wat oor al die gelowiges uitgespreek is. As jy saam met ons deur die oefeninge gaan en op die webtuiste gaan, so jy onthou het een van die eerste videoetjies waarna jy gekyk het, was iets van die beloftes wat al 2000 jaar deel van die kerk is. Hierdie beloftes, dis wat hier ingesluit is. Hierdie beloftes word joune in hierdie ritmes, in hierdie fondasies, in hierdie beginsel van ek wil geestelik groei. Wat bou jou op? Hierdie wêreld, plesier, geld, wat bou jou op? Die woord, God, sy teenwoordigheid, sy ritmes, sy beginsels. Dis 'n uitnodiging. Dis Paulus se raad. Dit het vir die vroeë kerk gewerk en ek weet dit sal vir jou ook werk. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, baie dankie vir u woord, u beginsels en hierdie ritmes wat u in ons lewens inbou. Dis in staat om my te laat groei, dis in staat om seëning in my lewe in te bring. Dis in staat om my wêreld te verander. Dankie daarvoor, Here. Help ons om in dit te bly. Ons vra dit in Jesus naam. Amen. Ek wil jou ook uitnooi. Kom kyk gerus na diewoord.tv en daar gaan jy al hierdie ritmes kry en hierdie beginsels waarvan ek so praat. Raak deel van hierdie proses en groei saam met ons. Goed gaan. Tot môre toe.